Ons lees die oordenking vir 3 November uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is mooi. Ons teksvers uit die 3353 vertaling kom uit Psalm 104 vers 2 tot 4. Daar staan geskrywe: U wat u self omhul met die lig soos met 'n kleed, wat die hemel uitspan soos 'n tentdoek, wat sy solders bou in die waters, wat van die wolke sy wa maak, wat op die vleuels van die wind wandel, wat van die winde sy boodskappers maak en van vuurvlamme sy dienaars. Ons kan God se grootheid vier deur kuns. Wanneer ons rondom ons kyk, kom lê die skoonheid van die natuur in ons gees. Ons hoor steeds die magtige oseaanse branders in ons gedagtes na 'n dag by die see. Ons voel nog die sagte wieg van 'n kanoe op die gladde, blink water van die stil rivier en ons wens ons kan die gevoel verewig. God het aan ons die vermoë gegee om simmetrie te waardeer. 'n Spinnerak, 'n blok groen mielielande, ry op ry. 'n Wit gevelhuis tussen akkerbome aan die einde van 'n reguit plaaspad. 'n Brug met sy geronde bo oor 'n hoë afgrond. Dawid kon sy leefwêreld in woorde en beelde teken. Ons sien in ons geestesoë die skape wei of hoe hy op sy rug lê en na die uitspanselboom kyk. Ons beleef sy verwondering wanneer dit in woorde oorloop. Dit word deel van ons geestesgoed. Vandag neem ons fotos, ons skilder en ons skryf. Ons doen handwerk. Ons skep kunswerke uit hout en materiaal en klip. Wanneer 'n kind van God se ervaring so deel, gooi hy dit wyd oop vir ander om te beleef. Sy vreugde word ons vreugde. Sy ervaring word ons sin. Dankie dat ons tot U eer kan skep, Here. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.